Ek wil die loof en ek wil die prys. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om hier saam met mekaar te kan wees, ons U naam groot kan maak, Here. Here, gaan soos om met hierdie diens, Here, dat dit nie 'n woord is wat uit myself uit is, maar die rek van U af, Here, daar waar dat elke siel aangeraak word, Here, nie net hier nie, maar daar op Facebook, op YouTube, Here, oralste waar hierdie boodskap uitgaan, dat dit op vrugbare grond sal val, Here. Ons wil vir U dankie sê daarvoor, Here, en Here, gaan so, saam met elkeen, elke negatiewe woord wat gespreek word, bind ons dit in die naam van Jesus. Ons sê dankie vir die voorreg wat ons het om vanaand hier by mekaar te kan wees, Here. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Kom maar sit. Ek is so op my senuwees. Nee, jok. Hy het opgevaar en hy regeer. En die boodskap wat ek vir julle vanaand het is, ek het gesit en dink aan, daar's so baie boodskappe wat mense kan bedien. Wat sê jy vir die mense? Almal weet waaroor dit gaan. En vir baie mense sê, het die houding van, maar dis nie op daai datum nie, jy's nie seker nie. Weet jy ooit wanneer is dit reg dan? Sorry. Elkeen kom met 'n houding om te sê, dis daai datum en dis daai datum. Ja, denk daai dag. Dis actually baie onregverdig teen ons dat dit nie meer 'n vakansiedag is nie. Want die mense moet by mekaar kom in die kerk en neem die Here se naam groot maak, die mense het nodig. En die betekenis van Hemelvaart is die tussenfees van Paasfees en Pinkster. Dis daai tussen wat gebeur hier. Dit is die boodskap wat die hoeksteen van ons geloof is. Want hy het opgegaan en hy het gesê hy gaan terugkom. En dit wat hy vir ons nou het om te doen, Hemelvaart verklaar dat Jesus nie uit die dood opgestaan het nie, maar nou lewend regeer aan die regterhand van Vader. Hy regeer aan die regterhand van Vader. Wat beteken dit vir jou en my dat hy opgevaar het? Wat beteken dit? Kom ons lees uit Lukas, JP, kom ons Lukas 24 vers 50 tot 53. En hy het hulle uitgelei uit Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en in die hemel opgeneem. En hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Amen. Handelinge 1 vers 9 tot 11. En nou dat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle die stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle. Wat sê? Galasiëse manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. So, Jesus het sy opvaring, wat opgevaar het, is die hemelvaart, is 'n simboliese verhaal. Dis 'n verhaal wat ons moet ons eie maak en lewend maak hier in ons harte. Dis 'n historiese gebeurtenis. Die disippels het hom gesien opvaar op 'n wolk wat hom weggeneem het. Hulle het dit fisies gesien. Hulle het dit gesien. So dit was nie hulle verbeelding nie. Hulle het dit werklik gesien. Dit was 'n werklikheid vir elkeen van hulle. Die belangrikheid daarvan is, Jesus het hulle geseën toe hy opgevaar het. Die engele het dit bevestig, hy sal op dieselfde wyse gaan hy weer terugkom. En dit is waar ons geloof bou nou die werklikheid. Dit is hoekom ons die tussen het, wat ons geloof moet ons nou bou. As Jesus werklik opgevaar het, dan is hy 'n werklikheid, hy sit werklik aan die regterhand van Vader. Hy sit daar, en werklik besig om te regeer. Amen. Amen. Hy het opgevaar en om verheerlik te word. As ons kyk na Efesiërs 1 vers 20 tot 22, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewerk het, en hom laat sit aan die regterhand in die hemele, bo alle owerhede en mag en krag, en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in die wêreld nie, maar ook in die toekomstige,
en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Ja, dis awesome, né? Om dit te besef. Jesus sit nou in die hoogste posisie en gesag. Bo elke naam, elke mag, elke regering. Hy is koning in die hemel en op aarde. En ek sit nou en dink aan die dag toe, uit daai storm wat ons deur is, en die nag, nie so lank terug nie, het dit weer 'n storm gekom, en ek het gehoor, hoe val die bome, hoe trek alles uit, en hoe gaan alles aan, en almal se oë is so groot, en almal is bang, en ek besef, waar sal ons hulp kom? Ons hulp is net van die Heer, wat hemel en aarde gemaak het. So, waar gaan ons hulp vandaan kom? En dis waar Vader nou, Jesus nou sit. Hy het opgevaar om vir elkeen van ons plek voor te berei. Tjoe, dis awesome. Dis awesome om te besef, iemand is besig om vir jou reg te maak. Dis soos 'n troue, wat klaar, die datum is daar, maar jy weet nie wat is die datum nie, maar jy moet reg maak, want dit is 'n tyd wat op pad is. Dus jy moet jouself reg kry. 'n Bruid gaan nie sit en haarself verwaarloos nie. Jy moet kyk na jouself, want jy wil graag daardie dag wil jy spesiaal maak. So jy moet werklik kyk na hoe jy lewe. Kyk net, 'n bruid kan nie net eet soos wat sy wil nie. Sy kan nie praat soos wat sy wil nie. Sy kan nie maak soos wat sy wil nie. En dit is waar ons is. Ons moet onsself voorberei vir daai groot dag. Johannes 14 vers 2 tot 3. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit nie vir julle gesê het nie. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Sjoe, dit is baie wonings. As jy nou 'n prentjie mens is en jy maak jou oë toe en jy sien hierdie baie dinge wat daar is wat vir jou voorlê. Wil jy graag die beste vir jouself hê? Amen. Wie wil nie die beste nie? Ek wil die beste. Ek wil die beste vir myself hê. Ek wil graag vir dit wat ek hier op aarde gedoen het, wil ek graag rus en vrede hê as dit my laaste dag is. Maar jy moet kyk na jouself. Dis nie net 'n hemelse troos nie, maar 'n ewige belofte wat hy aan ons maak. Hy het daai belofte aan elkeen van ons gemaak. Hy het dit nie net vir die Hoogheilige gemaak, hy het vir elke liewe persoon wat daar buite is, het hy daai ewige belofte gemaak. En ons het 'n bestemming waarna toe ons op pad is. Hemelvaart sê vir ons, julle hoort nie hier op aarde nie. Julle is burgers van die hemel. So ons hoort nie hier nie, maar ons het werk hier om te doen. Dis hoekom ons nou tyd gegee word, want as jou werk klaar gedoen is, gaan jy nie hier sit nie. Jy gaan nie meer hier wees nie. So jy, elkeen wat nog vandag hier is, het 'n werk wat jy moet gaan doen. Elkeen wat luister, jy het 'n werk wat jy moet gaan doen. Elkeen van ons het 'n werk wat ons moet gaan doen. Hy het opgevaar om vir ons in te tree. Hebreërs 7 vers 25, daarom kan ek ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Elke dag pleit Jesus voor Vader vir ons, vir elkeen van ons. Nie net vir homself of vir jou nie, vir elkeen wat hier sit, ons almal, selfs die wat swak is, selfs die wat moed opgegee het. Hy hou elke een vas in omstandighede. Hy het opgevaar sodat hy sy gees kon uitstort. Dis altyd so lekker as mens worship. En dit is 'n baie moeilike deel van kerk actually, om daai worship is so belangrik om heeltemal afgesny te word en te sê, weet jy wat, ek is nou hier en ek worship. Dis my tyd, is in my en Vader. Ek het nodig om hierdie tyd reg te maak en te voel dat die Gees hier beweeg. Kom ons kyk. Johannes 16 vers 7, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle toe kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. So dit 'n belofte. Hoeveel beloftes maak ons wat ons kan nakom? Ek wil hê julle moet bietjie Handelinge 2 op julle eie gaan lees, want dit gaan so 'n bietjie tyd vat op pad, maar dit is tyd dat jy
tyd spandeer met Handelinge 2. Wat is die boodskap vir jou daaruit? Hy moes opvaar sodat die Heilige Gees kon afdwaal. Pinkster is gevolg van hemelvaart. Nou Handelinge 1 vers 8 tot 11 gaan ek vir ons lees. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem en terwyl hulle dit sien, en die wolk het hom voor hulle oë weggeneem, en toe hulle dit sien nog stik na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit gekleed, wat die Galileese manne, waarvan julle al twee, wat staan, julle en kyk in die hemel, Here Jesus wat aan opgeneem is in die hemel, sal net so kan, soos julle hom sien wegvaar. Disippels het gestaar, hulle het gekyk, en toe sê die engel, waarom kyk julle op? Waarom? In ander woorde, moenie opkyk nie, gaan leef die opdrag uit. So dit help ons kyk op en ons stuur hemelvaart, maar wat doen ons? Ons sit die stoele warm. Ons kan nie die stoele warm sit nie. Die kerke is leeg van die mense sit hulle stoele warm. Die roeping na hemelvaart is, wees sy getuie. Deel die evangelie. Dit is so belangrik. Nou gaan jy vir my sê, maar weet jy wat, ek het nie mense wat ek mee praat nie. Ek bly op 'n plot. Ek is stoksiel alleen. Nee, jy is die stoksiel alleen nie. Jy het 'n foon. Jy het iemand wat hier verby loop. Elke dag het jy iemand wat verby loop. Ken hulle werklik Jesus? Ken hulle werklik vir Jesus? Wat wys jy vir daai persoon? Ek sit die 26 Desember het ons gegaan na een van ons ou gemeentelede toe en hulle gaan verras want hulle het uit die area uit getrek en toe ons nou daar kom toe beleef ons iets heeltemal anders. Dit was eintlik vreeslik om daarin vas te loop. Want jy sien nie Jesus nie. Jy sien die verkeerde van die verkeerde. Dit is vir my so erg, is as jy iemand sien, wil jy graag Jesus in hulle sien. Maar ons sien dit nie so baie nie. Die mense is nie meer wie hulle was nie. Hulle is nie meer nie. Kyk 'n bietjie, nê. Sondag. Hoe belangrik was Sondag geweest vir ons toe ons jonger was? Jong kinders. Jy moes kerk toe gaan. Jy kan nie gaan visvang nie, jy moet by die kerk uitkom en daarna word daar geëet as gesin en dan is dit 'n rustige dag verder. Jy kan nie brood koop, jy moet Saterdag sorg dat jy al jou goedjies doen. Jy moet alles doen en vandag se dae is dit soos asof dit net nie meer saak maak nie. Kyk, hemelvaart maak ook nie saak nie. Baie mense weet nie eens is vandag hemelvaart nie. Toe ek vir mense sê, dis hulle, wat is dit? Wat is dit? Nou waar is die mense van vandag? Waar is die opdrag wat ons moet uitvoer? Ons moet die evangelie gaan verkondig. Ons moet leef met 'n verwagting. Ons moet vir die mense leer dat jy moet leef met daai verwagting dat Jesus weer kom. Staan jou denke in dit op die dinge daarbo. Kolossense 3 vers 1 tot 2. As jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op aarde is nie. Okay, nou kyk ons na 'n kaartjie. Ons gee nou vir elkeen 'n kaartjie wat hulle uitnooi na 'n fees toe. Maar jy het 'n datum nie. Maar jy moet reg staan want ons weet nie wat 'n dag is die dag. Want daai datum moet kosbaar wees. Maar jy besef nie hoe kosbaar is dit nie, want jy weet nog nie wat is die datum. So as daar 'n uitnodiging is, en daar's 'n datum, dan kan jy uitstaan, weet jy wanneer dit is. Maar nou het jy 'n kaartjie ontvang, maar jy weet nie wat is die datum wat jy na die fees toe moet gaan nie. So gaan jy nou elke dag moet reg staan? Gaan jy elke dag moet reg staan? Yes, ons moet reg staan. Want daar is vir ons baie meer dinge wat voor lê, as wat agter ons is. Nee, ons is dalk deur moeilikheid. Jong mense, hier sit nie iemand hier vandag wat nie deur storms is, deur in 'n kaktus vasgeloop het en jy's vol dorings en jy weet nie wat se kant toe nie. Elkeen wat hier sit, elke liewe persoon, selfs die persoon wat hier voor julle staan, het dalk die seerste gekry op aarde. Maar ek gaan nie lê nie, want ek het my kaartjie gekry. En ek wag vir daai datum en ek moet lewe sodat as daai fees aanbreek dat ek reg is. Ek moet reg wees. En mense nou gaan julle vir my vertel, ja maar Jesus het aan die kruis gesterf. So ons het nou net voordat ons die diens begin het ons gepraat daaroor van die 10 gebooie.
Dit maak nou nie meer saak nie, want dit is nou in die Ou Testament. Dit is verby. Ons wil nie meer daaroor nie. Maar as jy werklik 'n kind van God is, gaan jy nie wil teleurstel nie. Jy gaan nie wil seermaak nie. Jy gaan nie wil lieg en bedrieg nie. Jy gaan nie. Ek vanmiddag toe ons nou terugry, toe ek nou vir kleintjie gaan haal het, want sy kom, want sy mis nie kerk nie. So ons moes haar nou vandag gaan haal het, want sy moet by die kerk uitkom. Nee, kleintjie? Toe ry ek, toe sê ek vir, het jy al gejok? Sy sê, ja, mens moet so elke nou dan so klein bietjie jok. Ek sê, nee, jy kan nie jok nie. Sy sê, maar hoe gaan jy dan uit die moeilikheid uitkom? Die waarheid gaan jou kleintjie. Dink 'n bietjie daaraan. Elkeen van ons vertel elke dag alleen. Kyk, as die invoice nie reg is op tyd is en jy het nie betaal, sê, o, gat, ek het vergeet. Maar jy weet hy moet betaal, weet? Jy weet dit moet gedoen word. Maar jy doen dit nie, dan dink jy gewoon aan 'n verskoning kry. Nou, ons kan nie lieg nie. Ons kan nie vir mekaar lieg nie. Ons moet oop kaarte speel met mekaar. Want baie Christene lewe sonder om te verstaan dat hemelvaart vir ons 'n uitnodiging is na oorwinning. Dis actually na oorwinning, krag en roeping. Daar's krag. Amen. Daar's wonderlike krag. Vir die wat moederloos is. Jesus het nie net opgevaar nie, hy regeer met sy krag. Jou situasie is buite sy beheer, is nie buite sy beheer nie. Jy dink dit is buite sy beheer, maar dit is nie, dit is in sy beheer. Vir die siele wat wag, hy het gesê hy gaan plek voorberei. Hy gaan nie van jou vergeet nie. Amen. Want jy is op sy radar. Nou, ek dink aan hierdie vlermuis wat hier gevlieg het. Hy gaan nie teen ons vasvlieg nie. Hy gaan nie. Amen. Want God het hom so gemaak dat sy radar jou nie gaan tref. Halleluja. So almal is so bang. Ons het so baie goeders wat tussen ons beweeg elke dag. Nou sien jy werklik die vlermuis, nou sien jy al of 'n sin bang. Maar hoeveel goed beweeg in die gees nie. Hoeveel goed beweeg daar nie. Maar daar's 'n radar. As jou radar ingestel is, het jy nie 'n moeilikheid nie. Aan die begin het ek as vlermuis kom. Onthou julle daar by daai ander kerk. Weet, dan sit ek en dit is hoe dit gegaan het. Maar op wie gaan jy vertrou? Want hy het 'n radar. God kyk na ons. Nie nodig om te stres daaroor nie. Vir die wat moeg is. Joe, daar's baie mense wat moeg is. Hy het die Gees gestuur wat jou kragbron is. Jy hoef nie op jou eie deolaste te dra nie. Jy hoef nie op jou eie te sukkel om dinge gedoen te kry nie. Vertrou bietjie vir God. Ek gaan nou 'n dingetjie vertel wat nou eintlik skrikwekkend is in my lewe eergister. Ons rekening staan so regtig. Dit is die eerste keer wanneer ons in bediening is, wat daar regtig niks is nie. Ek dink aan, joh, ons moet vanaand diens hou. Ek kan nie inkom as hier nie betaal is nie. Nou weet ek dink, ek vir almal SMS stuur en vra, kan julle nie elkeen R100 inbetaal nie? Is daar nie 'n manier wat julle kan iets doen nie? Maar ek worry, ek sê vir julle, ek is in rep en roer in daai kantoor. Ek is op en ek is af en dan is ek op die rekenaar. En ek gaan nie vra nie, want ek moet God vertrou. Jy moet jy vir God kan vertrou. Nou weet ek, as die telefoon nie betaal is nie, hulle sny hom af die eerste. Dan gaan die mense ons in die hande kan kry nie. Die website gaan ook nie werk, as ons die e-mails kry nie. So, ons het bietjie met 'n probleem. Want ek het op die kamp het ek mense toegelaat wat nie betaal nie. So dan dink ek, dit is nou maar die blinde sambok wat nou besig is. So, Martie, jy moes dalk net gesê het, hulle kan nie, en hulle, maar ek kan nie geweier het nie, want dit was nood. En ek gemaak koffie, wat ek nie eens drink deur die dag nie, maar ek drink nou koffie, ek gaan nou koffie maak, dat ek nie kan rustig raak. Ek sê nee, ek gaan maar kyk of ek nie daar een vrou in die hande kan kry wat my geld skuld nie. En nou begin jy met planne, en jy begin met planne. Weet jy wat? Ek hoor my foon gaan af. Ek sê, asseblief, dit moet net nie debietorders wees, asseblief, nie debietorders so vroeg nie. En weet julle wat? Die geld het so omdoen. Amen. Dit het so omdoen. En 4 keer meer as die normaal. Halleluja. Nou hoekom het ek gestres?
Jesus het aan die kruis gesterf. Amen. Hy het opgestaan. Hy het opgeval. Yes, Lord, yes. Hy het vir ons gesê hy gaan terugkom. En hy gaan ons nie hy gaan ons nie los nie. Hy gaan ons nie alleen los nie. Dit is ons wat die besluit maak om hom te los. Dis ons as dinge nie uitwerk nie, dan wil ons altyd die ander rigting ingaan. Ons is altyd in 'n rigting wat ons nie moet wees nie. En dit is werklik as die popo die fan stryk en daai popo is besig om te spat, dan begin jy nou op mense te vertrou. Jy kan nie op 'n mens vertrou nie, want 'n mens stel teleur. Kyk hoe het die mense ons vanaand teleurgestel. Hulle is nie hier nie. Maar dit maak nie saak nie. Die wat die Here hier wil hê, is hierso. En ons kan lekker saam gesels, lekker koffie drink, woord en ons gaan weer sing. Okay, vra jouself af. Leef ek asof Jesus nou regeer? Dink 'n bietjie daaraan. Glo ek is deel van sy sending op aarde. Is jy werklik deel? Wag ek met 'n verwagting op sy wederkoms? Nou gaan ek ook vir julle iets vertel. Daar was 'n paar jaar terug 'n aardbewing gewees in Pretoria. Dit was nou nie so erg dat die alles, maar ek het my tafel gevoel beweeg. Dis ek, Here, asseblief, moenie nou kom nie. My kinders is by kleuterskool. Ek moet hulle eers gaan haal. Dink jy die Here gaan vir jou wag vir die kinders om die kleuterskool te gaan haal? Nee, jy moet so lewe asof jy moet nou reg wees. Ek sê nie moet jy jou kinders skool toe stuur nie, maar jy kan nie nog kinders by die kleuterskool wil gaan haal nie. Jy kan nie. En die dag toe ons al ons huis wegwaai en al die kerk wegwaai en alles waai weg, nog ek gesê einde, toe nee, is nou maar reg, ek is reg. Die Here nou kom, ek is reg. En toe ek daar buite kom, toe sien ek nee, hy het my nie kom haal nie, hy het nou vir my geskit. So, hoekom het hy my geskit? Want ek was nie in lyn met sy woord nie. Ek het nie gedoen wat ek moes gedoen het nie. Want ek het dinge toegelaat in die gemeente wat ek nie moes toegelaat het nie. So dit is, ek kry pak slaaf vir dit wat jy verkeerd doen. Glo vir my. Okay, ek gaan afsluit met Efesiërs 4 vers 10. Hy wat opgevaar het, is ook hy wat afgedwaal het, sodat hy alles kan kom vervul. Hemelvaart is nie die einde van Jesus se werk nie. Dit is die uitbreiding daarvan. Deur jou en my. Hy is verhoog, maar nie afwesig nie. Hy is hier deur sy gees en werk nog steeds in jou en in my. So ons moet uitgaan. Ons kan nie hier sit nie, mense. Ons kan nie laat, jy moet elke dag evangelie verkondig. Jette, kon ek vir sê, ek wil nie eintlik meer saam met Lindiwe winkels toe gaan nie, want sy vertel vir almal. Dan moet jy nou eers, en sy sê, hoorie, hierdie vrou het gesê, kom bid vir by hierdie winkel, dan is ek daar en nou, ek nou eers daar kan bid. Hoekom? Want sy het werklik haar hart vir die Here gegee. Sy het werklik tot ware bekering gekom. Want daar gaan nie een dag verby wat sy nie praat van Jesus nie. Nooit, daar gaan nooit 'n dag verby nie. En hoeveel dae gaan verby in ons lewens? Kinders, luister mooi. Hoeveel dae gaan julle deur wat julle nie eers vir die ander kinders vertel van Jesus nie? Het julle geweet daar's kinders wat nie Jesus ken nie? Het julle geweet daar's kinders wat nie weet wat se kerk nie? En dit gaan ek vir julle vertel. Daar was 'n kleuterskool by die kerk gewees, by FJHL. Ek moes die opening gedoen het. Toe kom die een seentjie toe vra hy vir my, Tannie, wat is 'n kerk? Ek het nie geweet wat om te doen nie. Ek staan daar, ek sê, dit is waar jy Jesus aanbid, dit is waar ons beter leer van Jesus. Sê maar, my moeilik praat nie van Jesus nie. Weet julle, dit is 'n werklikheid. Mense gesels nie meer nie. Mense vat nie meer hande en bid saam nie. Mense kan nie eens meer bid vir hulle kos nie. Kyk bietjie in restaurante. Hoeveel mense, as die kos daar aankom, hulle begin net te eet. Maar jy moenie skaam wees om te bid. Amen. Want jy is die een wat die woord verkondig. Deur middel van dit wat jy doen, kan 'n ander ou sien. Weet jy wat? Ek kry eintlik skaam want ek bid nie. Ek kry eintlik skaam want ek nie eens weet van Hemelvaartdag nie. Ek bid dat elke liewe een hier binne, hulle gees so dors word, dat hulle nie gaan ophou om van die evangelie te wil op te neem nie. Hulle moet, dit is soos, jy moet verslaaf wees aan die woord. Nie aan die wêreld, nie aan die woord. Want die woord stig, dit bou, dit maak vir ons dinge makliker. Want glo vir my, as jy nie die Here ken nie, gaan jy nie kan survive nie. Jy gaan nie kan nie.
Want elkeen wat hier sit, elke liewe ene, en wat vir my baie mooi is dat die kinders elke dag bid voor skool. Amen. Dit kry jy nie sommer nie. Nou oggend moes ek die kinders skool toe vat, nogal na die kamp, wat ek op maandag is ek nie aktief nie. 'n Maandag is Martie soos 'n, ek is nie aan nie, ek is af, ek kan nie reageer nie, ek is dom, ek is heeltemal nie myself nie, ek het nie krag nie, en as ek nog siek ook nog, en my kinders in die lift sê, sy gaan nie kinders kan skool toe vat nie, kan nie onthou nie, daar was iets fout, maar anyway, ek moet die kinders skool toe vat. Nou moet julle weet, ek het nie krag nie. Ek is baie moeg van die kamp, want jy slaap nie op die kamp nie. Dit is baie werk, en ek moet die kinders skool toe vat, en ek klip nie die kar, maar dat is 'n bietjie nie waar ek wil wees. Jy het ek omgehoud as ek in die oggend wakker word nie. Ek is nie die mooi Martie nie, regtig. Ek is glad nie nice nie, glad nie. Ek sal nie eens môre sê nie, want ek is nie 'n oggendmens. En ek klim in die kar en ons ry, en ek het die ander kinders opgelaai, ek ry, en het slat vir my hier in die agterkop. Sies man, jy bid nie eens voordat jy ry nie. Ek sê vir hulle bid, maar hulle sê nogal vir my die een moet bid, dan daai een en dan daai een. Het so mooi gebid, en weet jy wat? Na daai gebed het ek beter gevoel. Amen. Na daai gebed het ek beter gevoel, want gebed verander 'n saak. Halleluja. 'n Gebed verander 'n saak. Yes. Wie het al deur moeilikheid gegaan, erge moeilikheid, maar as jy klaar gebid het, dan kry jy die antwoord. Jy kry dadelik die antwoord. Maar baie van ons wil nie, ons wil net aangaan waar ons aangaan. Kom ons sluit ons oë, en ons bid saam, en dan gaan ons lekker liedjies sing, en dan koffie drink. Here Jesus, U het opgevaar in heerlikheid. Nie om my te verlaat nie, of enige van ons nie, maar om vir ons plek te berei, om vir ons in te tree, om U Gees oor ons uit te stort. Dankie dat U my lewe, dat U regeer, en dat U weer kom. Help ons om nie na die hemel te staar nie, maar ons in krag te kan leef. Nou om te gaan getuig, om te glo, en om te volhard, uit te sien na U wederkoms. Bekroon U woord in ons hart, en herinner ons daagliks, U is op die troon. Vader, ek bid vir elke liewe kind daar buite, Here, dat elke liewe kind hulle harte sal oopmaak, Here, daar nie meer godsdienst in die skole is nie, Here, maar dat dit in hulle huise sal ervaar word, Here, dat hulle dit sal leer, Here, want ons as ouers maak foute, ons leer nie vir ons kinders van U nie, Here, want dit word heeltemal uitgedruk oralste, maar Here, dat elke ouer sal luister, en dat hulle 'n behoefte sal hê om vir hulle kinders die evangelie te verkondig, Here, en hulle te leer daarvan, Here, so ook elkeen wat hier sit, Here, dat elkeen ook sal uitgaan, en vir iemand gaan vertel van die goeie nuus, Here, dat U vir ons werklik daar is, en as U ons kom haal, moet ons reg wees, ons klere moet reg wees, ons houding moet reg wees, Here, alles aan ons moet reg wees, Here, help ons om U leer te gaan, Here, en U nie te leer te stel nie, Here, ons sê dankie daarvoor, en ons bid dit in U naam alleen, amen en amen en amen. Speel gou vir ons daai liedjie, dankie, dit is nommer 5, is dit nommer 5? Nee, alle ene? Nee, terug. Belangrik dat dan nommer 5 speel. He lives. Nee, ag. Oh, sorry. He lives. Ek gaan terug. Ja, dis hy. Dis nommer 5. Julle kan nie lees nie. Skoolgeld moet teruggestel word. Kom ons staan en ons sing, kan ons klank belig. Is hy klank? God sent His Son, they call Him Jesus, He came to love, He ran for me, He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives, because He lives.
huis toe gaan as jy nie 'n gebied het versoek het wat